Hi vriende, baie welkom by vandag se diens. So bly dat julle almal dit kon gemaak het en kon ingeskakel het op hierdie lekker nat reënerige dag hier in Port Elizabeth. Maar dit is maar genade water en ek dink soos wat die reën so val, genade water elke druppel. Vanoggend wanneer ons wakker geword het, en dink ek net dat dit is hoe Vader se genade en sy liefde op ons elke sekonde van die dag val. So lekker saggies. Hy moet reën amper. Ek glo nie Vader slaan ons met donde weer nie. Ek dink as dit moes gebeur het, sou ons nie hier kon staan nie, né? Maar ek dink dit is hoe kosbaar God is. Vriende, baie welkom by vandag. En ja, happy Women's Day aan al die vrouens. Ek hoop julle mans laat julle lekker rus. En ja, ek sal nou nie kan braai nie, jong, maar ons moet 'n ander plan maak. Gelukkig is daar iets soos takeaways. Ja, vriende. Ek het 'n vraag. Ek kyk nou die dag op die TV. Iets wat ek nie regtig baie kyk nie is die nuus en goeie. Maar wat my opgekom het, daar's 'n vroutjie wat met president Trump gepraat het. Nou kan jy aan haar stem gehoor het hoe bewerig sy is. Half bang, opgewonde of het vrees. Nou dan sê die dametjie ja nee, maar dit voel of sy nou 'n fitaanval gaan kry of iets, want sy besef toe met wie sy praat. Sy praat met die president van Amerika. En ja, jy weet mos hoe sukkel jy soms dan om te praat. Ek dink as ons by onsself vat, toe jy nog op skool was dalk en jy moes hoof se kantoor. En jy sien mos die hoof is daai groot figuur. Hoe het jy met hom gepraat? Is jy skrikkerig, was jy bang? Of kom ons sê daai sportster, jou held, wat jy so na opkyk. Daag ewe skielik op en begin met jou gesels. Hoe gaan jou woorde wees? Wat gaan jy vir hom sê? Hoe gaan jy hom benader? Hoe gaan jy met hom praat? Dit is nogal iets om oor na te dink, nee vriende. Ek meen dit is mense. Dis mense wat nie regtig vir iets kan doen en dis mense wat nie regtig vir iets kan gee nie. Ja, hulle kan jou bemoedig of kan jy sê, doen daai oefening of doen dit of daai en die. Maar nog steeds sit jy met daai hakkelragge. Ek meen ons mans, come on. Toe jy jou vrou gesien het die eerste keer, hoe het jy met haar gepraat? Het dit net glad geloop? Of het jy ook maar hier en daar oor jou woorde gestruikel? Ook weer net mens. Maar vriende, dit het my laat dink. Hoe praat ons met God? Hoe praat jy met God? As jy tot God nader in gebed, hoe sien jy hom? Hoe praat jy met hom? Wie is hy vir jou? Ons lees in Prediker 5 van vers 1. Wees nie haastig met jou mond nie. En laat jou hart nie gou 'n woord uitbring voor die aangesig van God nie. Want God is in die hemel en jy op aarde. Daarom moet jy jou woorde min wees. Want soos die droom kom deur baie drukte, so die gepraat van die dwaas deur baie woorde. As jy 'n gelofte van God gedoen het, stel nie uit om dit te betaal nie. Want daar is geen welgevalle in dwaase nie. Betaal wat jy beloof het. Dan sê vers 4 vir ons, dit is beter dat jy nie beloof nie, as dat jy beloof en nie betaal nie. Laat jou mond nie toe om jou liggaam en sonder skuld te laai nie, en so nie voor die gesag van God. Dit was 'n vergissing nie. Waarom moet God troonag word oor jou stem en die werk van jou hande verwoes? Net so ver. Kom ons lê dit aan. O allerheiligste almagtige koning van alle konings. Jahweh, Here ons God, Vader, hier waar ons vanoggend staan,
om te kom hoor wat u woord vir ons wil sê. Vader, hierdie woord is regtig 'n woord wat na in ons harte is. Vader, kom open ons ore, dat ons nou sal hoor wat die Gees vir ons sê. Vader, laat die wêreld daar buite en laat ons regtig sal konsentreer en hoor hoe u vir ons nou met ons gesels. Here, en laat ons elkeen anders hier sal uitstap as ons hier ingestap het. En Vader, vergewe asseblief ons menigvuldige sondes. Ek vra dit in Jesus Christus se kosbare naam. U woord nou met ons praat, Vader. Ons dankie daarvoor. Amen. So ja, vriende, soos wat ek nou gelees het daar, as ons teksvers gaan wees nie haastig met jou mond nie. En laat jou hart nie gou wees om 'n woord uit te spreek voor die aangesig van God nie, want God is in die hemel en jy op aarde. Daarom moet jou woorde min wees. Ons weet almal, vriende, dat gebed is een van ons Christelike kentekens. Dit is iets wat ons graag doen. Dit is iets wat ons na Vader toe aandring. Dit is hoe ons met God praat. Dit is hoe ons met Vader praat. Ons weet mos wanneer ons bid, dan dit is mos wanneer ons Vader gevra, Here, help ons asseblief met hierdie siekte. Wanneer ons bekommerd is, wanneer ons hulp nodig het. Partykeer is dit maak 'n ou mos maar jou laaste uitweg is dan ons maar gebed en om tot God te nader. Wat eintlik die eerste een moet wees. Want moet ons nie eers die koninkryk van God soek en al die ander dinge sal vir ons bygevoeg word nie. So is dit nie vir ons beter om heel eers in die oggend na God toe te gaan in gebed en met hom te gaan praat en hom te gaan vra. Maar okay vriende, ons moet ook nou nie met 'n inkopieslys daarby om aankom elke oggend nie. Probeer om die eerste 5 minute dan net vir hom dankie te sê en hom te loof en te prys en om hom te eer vir wie en wat hy is. Onthou met my inleiding het ek gevra, hoe gaan jy met daai bekende sportster of kunstenaar of wat ook al, hoe gaan jy met hom praat ewe skielik as hy weer opdaag? Nou vriende, ons het nou hier te doen met iemand wat daardie kunstenaar en daardie sportster gemaak het. Hy het hulle gemaak. So hoe gaan jy hom nader? Hoe gaan jy hom alle eer gee wat hom toekom? Wat se plek maak jy vir hom in jou hart? Wie is hy vir jou? Ek weet vriende, Jesus het gekom, hy het gesê dat hy ons vriend is en hy lê sy lewe vir sy vriende af. Ja, hy is ons vriende. Hy is ons vriend. Maar jy weet julle, boven dit is hy nog heilig, seun van God. Hy is nie jou beste maatjie saam wie jy braai elke naweek of wat ook al as jy kan braai nie. Dis nie hy nie. Hy is heilig. Hy is die Here Jesus Christus wat sy lewe vir ons afgelê het. Dis wie hy is. Hy is eintlik beter as daai beste vriend van jou. Wat jy mee kan lag, gesellig wees. Dit is 'n deel van jou hart. Ons weet ons hoe praat ons met ons vriende, met ons eggenote. Want eintlik is hulle ook ons beste vriende. En vriende, ons kan nie arrogant en ongeëerd met God praat nie. Wie dink ons is ons? As jy in die eerste plek daardie gedagte het om so met God te gaan praat nie. Ek meen, ons kan hom nie voorsê wat hy vir ons moet doen. Ons kan ook nie na hom toe gaan en dink hy skuld ons iets nie. Hy skuld ons niks. Ek meen, het hy nie alreeds alles gedoen wat gedoen moet word nie. Ek meen, dit wat hy alles gedoen het, is dit nie ons respek waardig nie. Ek meen, hy het immer sy seun gegee vir ons om te lewe. Dus maak dit hom nie waardig om meer geëerd en meer geloof te word nie.
Nou vriende, ek weet nie van julle nie, maar ek maak my ook vies as mense by mense kom en hulle praat van die man daarbo of die ou baas. God is nie 'n ou baas nie. God is nie die man daarbo nie. Hy is Vader. Almagtige Vader. Hy is nie jou speelmaatjie nie. Hy is daar om geheilig te word. Hy is nie daar om weer getooi te word nie. Hy is nie 'n jou wat jy kan op en af sou. Hy is nie iemand na wie toe jy kan gaan. En net sê, hoor Here, ek soek die en die en die en die nie, asseblief voorsien dit. Amen, baie. Dis nie God nie. Met wie dink jy praat jy? Met wie dink jy praat jy? Maar ek vra dit in 'n vraagteken, vriende. As jy na God se troon toe gaan, met wie dink jy praat jy? Ek hoor eendag van 'n man, jong ouetjie, hy gaan vir 'n onderhoud. Nou mens, vriende, ons weet ons almal was jonk. Ons almal het gegaan vir ons onderhoude. Maar die ouetjie stap daarin. Dink hy's katjie van die baan. Stap daarin by die onderhoudskamer, val sommer op die stoel neer. Hy gaan sit, hy val sommer neer. Sonder dat hulle hom vra, hoor hierso, sit maar. Hy groet die mense skaars. En as hulle hom 'n vraag vra, kyk hy is heeltyd afkyk op sy foon. Weet of hy dalk notas gemaak het op sy foon wat om te antwoord of is dit social media wat hom meer besig hou as die vraag wat gevra gaan word vir hom. Maar hy sit daar so en dan gee hy vir hulle sulke kort antwoorde as hulle hom 'n vraag vra. Nou vriende, sal jy so iemand aanstel as hy kom by jou vir 'n onderhoud? Dink julle daai ou wys enigsins respek? Lyk dit of hy regtig lus het vir hy werk? Ek weet nie, as ek so kyk daar na daai storie en so lees, lyk dit vir my het absoluut sy petrolgeld gemors. Ek sal nie instel. Soos vriende, sien dit gaan daaroor 'n posisie van verantwoordelikheid en respek. Nou as dit kom, as jy so met mense praat. Ek meen, daai mense het al deur die lewe gegaan om te sit waar hulle sit, om die onderhoud te kan voer. Moet jy nie vir hulle 'n bietjie meer eer bewys nie? Moet jy nie 'n bietjie meer ordentlik en respek hê nie? Ek weet, ons almal sê natuurlik ja. So vriende, daai is nog steeds 'n mens wat God gemaak het. So hoe benader jy die skepper van die hemel en van hierdie aarde? Van alles wat daarop is. Hoe benader jy hom? Ons is almal bekend met Moses toe hy daar by die brandende bos gekom het. Het God het vir hom gesê, trek jou skoene uit want jy is op heilige grond. Vriende, weet jy, ek dink amper, of ek glo, nee ek dink nie, ek glo, dat elke keer as daar 2 of meer in God se naam vergader, sê vir die woord ons vir ons, daar sal hy wees. So vriende, is jy nie dan ook op 'n heilige plekkie? Dan is God mos daar. Dan is hy mos teenwoordig. Is dit nie ook dan 'n heilige plek nie? Moet ons nie dan ook ons skoene uittrek nie? Moet ons nie dan ook 'n meer nederigheid sit en net 'n bietjie fokus wie in ons midde is nie? En ek dink dit gaan ook dan hand aan hand met, as jy weet God is met jou, die heilige God, almagtige God, hoe behandel jy die een langs jou? Hoe praat jy met die een wat in jou kantoor instap? Hoe benader jy daardie man wat voor jou ingery by die verkeerslig? As jy weet God is met jou. Vra ons nie vir die Here, Here lei ons deur u Heilige Gees nie. Onthou die Heilige Gees is in ons elkeen. Die Heilige Gees lewe in ons. So God is met ons mos die hele tyd. Hoe behandel ons die mense? Hoe praat ons met die mense? Sien vriende, ek dink ons moet fokus. Die fokus moet wees dat ons praat met God. Met
God, nie met ons gelyke nie. Soos ek nou nog gesê het, dit is jou maatjie nie. Toe Jesus ons almal geleer bid het, en ons is baie bekend met daardie, Onse Vader, wat in die hemel is. Laat u naam geheilig word. Onse Vader. Dis nie, ja, yes, chomma, hoe gaan dit nie? Ou baas, kan jy my gou hier uithelp nie? Wat is die respek, vriende? Waar is die respek? Hy is Onse Vader. Weet julle, as 'n ou daaraan dink, het ons Vader vir ons so 'n groot geleentheid gegee. Want ons is almal bekend met die Israeliete in. Wanneer hulle priester afgestaan het om vir hulle sondes belyding te gaan doen, wat hy net een keer 'n jaar in die voorhof kon ingaan, waar God in sy heiligheid is. Een keer 'n jaar. En hoe lank het dit hom geneem om homself te gaan heilig, homself skoon te maak, homself geheilig te maak, reinig te maak, om daarin te kan gaan? Ons kan dit gaan lees in die woord. Hoe lank het dit hulle gevat om dit te kon doen? Vriende, hoe reinig moes hulle gewees het? Ons lees dat as die priester daarin gegaan het, het hy gewoonlik 'n tou aan hom vasgemaak. For as God nie gelukkig is met hom nie, as daar iets is wat hy verkeerd gedoen het vir God se oë, en hy slaan daar neer, was hulle so bang om daarin te gaan, dat hulle hom met daai tou kon uittrek. Vriende, verstaan julle die heiligheid van God? Nou daardie heiligheid van God is vandag dieselfde. God verander nie. Hy bly dieselfde. Nou kom God na ons toe. Jesus Christus het daardie voorhangsel in die middel geskeur. Hy het vir ons 'n deur oopgemaak om reguit na God toe te kan kom. Vriende, hoeveel van ons is regtig reinig wanneer ons na God se troon toe gaan? Hoeveel van ons doen regtig soos wat daardie priesters hulle self gereinig het voor ons na God toe kom? Wat is ons denkwyse van waar ons nou heen gaan en wat ons nou gaan doen? Vriende, vat jouself waar ons is in die vandag se wêreld, vandag se lewe. As jy mos nou weet jy gaan nou die minister ontmoet of sportsterre of wie ook al, gaan jy nie jou beste klere aantrek nie. Gaan jy nie na die beste haarkapper toe gaan om jou mooi te maak nie. Beste skoene, alles moet pas, alles moet reg wees. Shasha, alles. Jy moet blink as jy daar instap, soos 'n mabel. Om dalk 5 minute van sy aandag, sy tyd te kan kry. Wat van hom wat jou gemaak het? Wat van God, die Heilige Vader? Is hy nie meer werd as daardie persoon vir wie jy jouself gaan optof het? Hoe benader ons God? Nou vriende, ons het nie nodig om die mooiste klere aan te trek as ons na God toe gaan nie. Maar ek is seker ons moet ons harte reinig. Ons moet ons gedagtes reinig. Ons moet ons hande was van onskuld. Is dit nie manier hoe ons moet reinig voor God staan? Ja, ek weet, ons is mens. Ons maak foute. Maar dit is hoekom die troon daar is. Hoekom ons saam met Jesus na die troon toe gaan. En weet julle vriende, wat het Vader nog vir ons gedoen? Hy gee vir ons die Heilige Gees. Sodat as ons nie weet wat om te sê, om te bid nie, ons staan skuldig voor God elke dag. Deur die Heilige Gees vir ons oor. Hy draai ons woorde dat het vir God aanneemlik kan wees. Sien julle vriende, hoe swak is ons eintlik? Sien julle wat beteken ons gebede eintlik? As ons by mens bid, klink dit goed en wel. Maar waar is God? Hoe klink dit vir hom? Sien julle wat se plan het God gemaak vir ons almal, vriende?
Hoe is jou hart? Wat gaan in jou hart aan as jy God aanbid? Is jou hart ver van jou gebed af waarmee jy besig is? Sweef jou gedagtes in die wêreld rond? Sê jy maar net gou 'n paar woorde net om 'n blokkie te kan aftik? Hoe is jou gebedslewe? Vriende, ek praat nie net van ons gebedslewe nie. Ek praat van ons alledaagse lewe. Hoe leef jy voor God? Dit bepaal wie God vir jou is. Ons almal het daai keuse. Ons almal kan kies. En ja, ons het 'n verstand. God het vir ons almal 'n verstand gegee om te kan onderskei hoe jy God sien. Die Heilige Gees is die waarheid wat in ons woon. Ons kan hom vra, openbaar, open ons oë, ons geestesoë en ore en verstand, dat ons na God kan nader, soos daardie priesters in die ou tyd. Vriende, wanneer ons God nader, moet ons in eerbied en ontzag gaan. Soos ek nou gesê het, ons gaan nie met 'n inkopieslys nie. Wat ons, ek dink baie van ons is dalk in 'n ander warwel, wat dink ons kan net van God instruksies gee. Here, doen dit. Here, verander daardie persoon. Here, maak vir my daardie deur oop. Ag Vader, kan ek nie help dat ek daai kar kry nie. O Here, gee dit vir my. O Here, doen dit. O Here, as U dit vir my doen, sal ek dit doen. Ons het al baie daardie vrae gevra en daai die pot gaan mis sit nie. O Here, maak vir my daardie deur oop en ek doen dit en daai. Dit is mos nou presies wat prediker vir ons gesê het. Ons moet pas op wat ons met die Here praat. Ons moenie aan God 'n belofte maak nie, want vriende, wanneer God gaan aanklop en hy sê, hoor hierso, ek het dit nou vir jou gedoen, jou belofte was so, wanneer gaan jy betaal? Wanneer gaan jy jou belofte nakom? Nou weer eens kom ek dit by daai vraag uit. Wie het jy daai belofte gemaak? Aan wie het jy dit beloof? Dis nie jou chommie. Dis God. Dis God, vriende. Hoeveel vrees het ons vir God? Dat ons met hom kan maak, soos wat ons verstand vir ons sê ons moet. Of ons verstand ons toelaat om te. Ag ja, God sal verstaan. Ag ja, God sal gee. Vriende, ek dink as ons as ouers wat en ons kinders vra die hele tyd vra, ja, pa moet dit doen, pa moet dit doen, pa moet dit doen. En dan sal ek dit doen. Ja, ons as ouers dan probeer ons dit maar doen en ons doen. Hoorie maar jy het gesê jy gaan dit en daai doen. Ja, later as ek tyd het. Gaan jy nie later aan begin dink en jy as mens begin dink, o, ek dink ek gaan nou maar 'n stokkie daarvoor steek, hè. Doen jy eers wat jy gesê het jy gaan doen, dan sal ek vir jou gee wat jy gevra het. Dan gaan ons nou mos die situasie omdraai. Hoeveel te meer ons wat die woord sê mos, ons wat sleg is, wat weet hoe om goed te doen aan ons kinders. Hoeveel te meer ons hemelse Vader. Kyk vriende, Jesus het vir ons die deur oopgemaak om God ons Vader te kan noem. Hoe gebruik ons daardie deur wat hy vir ons oopgemaak het? Wat hy vir ons kom stel het. Hoe gebruik ons dit? Ek sien vriende, om God te eer, moet ons eers stil word voordat ons praat. Ons moet regtig tot daardie besef kom. Wie praat jy nou? Nou vriende, ek dink ek wil hamer op daai. Wie praat jy nou? Wie is hy vir jou? Want dit regtig moet insink. Dat jy eintlik moet yskoud laat.
dat jy regtig moet net bietjie begin besef en dink, met wie praat jy nou? En dan sê Here, U is God en ek is voor. En hom erken vir wie hy is. Here, U is groot, U is heilig. U is waardig om geëer te word. Ja, vriende, dit is moeilik. Ek het al gehoor by mense, dit is moeilik om te sê, Here, laat U wil geskied op hierdie aarde, net soos in die hemel. Nie ons wil nie, U wil. Nou ek wil gou daar stil staan, vriende, dink jy nie? God se wil is baie beter as ons wil. Dink jy nie God se wil is meer aantreklik as ons nie? Waar sal God se wil ons uitbring? Waar sal ons willetjie ons uitbring? Sien ons die einde? Sien God die einde? Wie se visie is beter? Ons sin of God se? Gaan jy regtig op jouself vertrou en op daardie wat jou insig, jou wil is? Of gaan jy op God se wil vertrou? Sien vriende, ons moet ook nie na God toe gaan om bang bewerig, wat hy hierdie vader is met hierdie sweep of stok wat jou gaan slaan en wag wat jy verkeerd doen nie. Nee. Onthou, God is liefde. God is heilig. Nie hy sal heilig wees nie, nie hy sal liefde wees nie. So oral waar hy is, verstaan sien julle vriende, kom dit nou by mekaar. Oral waar hy is heiligheid en is liefde. So wanneer jy in daai heiligheid en daai liefde inbeweeg, soms kan dit scary wees. Want hoe gaan jy God nader? Vriende, nou kom dit my nou op. Ons weet die wegraping kom of jou dood kom. En ons almal gaan God sien. Nou wonder ek by myself, Jesus, ons is kinders van die Here. Ons het Jesus aangeneem as ons verlosser saligmaker. Ons sondes is ons vergewe. Ons is op pad hemel toe. Vriende, nou nog steeds ons is mens. Hier, kom ons gaan nou maar weer soontoe. Hier is nou hierdie bekende ster wat jy mal is oor. Wat ewe skielik aan jou deurklop. Jy maak oop. Hier staan daai figuur, daai mens, daai persoon. Jou hart sak in jou voete, in jou skoene. Jy van opgewondenheid. Jippie, jy weet hoe gaan nou. Wat daardie dag, wanneer jy hom in al sy mag sien, gaan jy nog hartklop kan hê? Gaan jy kan asem? Hoe gaan jy optree? Ek weet nie. Gaan ons maak soos wat Johannes gemaak het? En net neerval op ons aangesigte lê soos Paulus? Nie eens kan opstaan vir daai lig nie, van die heerlikheid van God wat skyn. Hoe gaan ons maak? Hoe gaan jy maak? Hoe gaan ek maak? Ek dink nogals daaraan. Want vriende, weet julle, ons elkeen is op pad soek. Daardie is 'n pad vir ons elkeen wat ons gaan by uitkom. Het sy in hierdie lewe of het sy na hierdie lewe? Jy gaan daar uitkom. Hoe gaan dit vir jou lyk? Hoe gaan jy aan regeer? Wanneer jy voor sy heiligheid kom, wanneer jy aangesig tot aangesig sien. Maar sien vriende, Hebreërs 4:16 sê vir ons, laat ons dan met vrymoedigheid na die genade troon gaan. Sien, ons kan na God toe gaan en die woord sê ook vir ons. Maar ons gaan bid. Here, en ons hoef nie in ons gebedens in die oggend of in die aand, ek weet nie wanneer jy bid nie, maar
dan na God toe te gaan nie. Ons kan hom toe gaan 24/7 se tyd. Net wanneer hy ons wil. Hy is altyd by ons. En ons kan met vrymoedigheid na hom toe gaan. Hy sal ons nie, soos ek sê, hy staan nie met 'n sweep en 'n rotting daar om jou te slaan nie, jou af te skrik nie. En dan is hy mos nie liefde nie. En dan kom jy na die heerlikheid. En ek wonder, het jy al daai gevoel gehad in jou hart, of op jou krop van jou maag? Ek sê mos dit waar jou siel is. Op die krop van jou maag en jy begin aanbid. En jy loof en prys hom. Dan kan jy hier voel dit borrel, daai butterflies is daar. Dis dit nie wanneer God by jou is nie. Dis mos liefde. En dan kan ons eenvoudig net sê, Here, ek is hier. Ek het U nodig. Help my, vergewe my, lei my. Ek vertrou op U. Vriende, die Here sal ons nooit van die hand wys nie. Sy genade is elke dag vir ons almal genoeg. En ek dink hier is nog 'n lang boodskap wat ek verseker volgende week sal verder vat. Maar ek wil ons los met dit. Paulus het vir ons gesê, wanneer ons God gaan aanbid, moet ons in waarheid en gees gaan. Gees en waarheid. Wat is die waarheid, vriende? Jesus Christus is die waarheid. Die waarheid is, God bestaan. Die waarheid is, hy is nie jou vriend, jou chommy nie. Hy is God. As ons met die los, ek dink ons elkeen kan daaraan dink. In die week wat kom. Wie is God vir jou? Hoe sien jy hom? Hoe aanbid jy hom? En hoe nader jy hom? Met wie dink jy praat jy? Ek bedoel dit nie lelik as ek sê met wie dink jy praat jy nie. Ek vra, met wie dink jy praat jy? Wie aanbid jy? Hoe lyk hy vir jou? Wie is hy vir jou? Want God is liefde, God is heilig. Wie is hy vir jou? Vriende, Jesus het gekom om vir ons ook 'n gedagte na te laat. En weet jy, dit is nog deel van die waarheid wat ons Vader so kosbaar vir ons elkeen gedoen het. En Jesus het gekom en vir ons gesê, voorwaar ek sê vir julle, as julle die vlees van die Seun van die mens eet en sy bloed drink nie, het julle geen lewe in julleself nie. Hy wat my vlees eet en my bloed drink, hy het die ewige lewe. En ek sal hom opwek in die laaste dag. Want my vlees is waarlik spys en my bloed is waarlik drank. Wie my vlees eet en my bloed drink, bly in my en ek in hom. Soos die lewende Vader my gestuur het, en ek deur die Vader lewe, so sal hy wat my eet ook deur my lewe. Dit is die brood wat uit die hemel neergedaal het, nie soos julle voorvaders die manna geëet en gesterwe het nie. Want hierdie brood eet, sal tot in ewigheid lewe. Maar vriende, om die volle seën van die nagmaal te kan ontvang, is dit nodig dat elkeen hom in die teenwoordigheid van die Here ondersoek, voor hy van die brood eet en die beker drink, sodat hy nie 'n oordeel oor homself bring nie. 1 Korintiërs 11 vers 27 waarsku ons, wie dan op 'n onwaardige wyse hierdie brood eet en die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die liggaam en die bloed van die Here. Maar die mens moet homself beproef en so van die brood eet en in die beker drink, want wie op 'n onwaardige wyse eet en drink 'n oordeel oor homself, terwyl hy die liggaam van die Here nie onderskei nie. En ek gaan so 'n minuut gee, as daar iets is wat jy tussen jou en God staan, wat jy moet regmaak met God, dan gee jy 'n minuut. Die brood wat ons breek is die gemeenskap in die liggaam van ons Here Jesus Christus. Neem, eet, drink, dink daaraan. En glo dat die liggaam gebreek is tot 'n volkomme versoening vir al ons sondes.
1 Korintiërs 11:24 sê, en nadat hy gedank het, het hy gebreek en gesê, neem, eet, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagtenis. Die beker na danksegging is die gemeenskap van die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem, drink. Dink daaraan en glo dat sy kosbare bloed vergiet is tot 'n volkomme versoening vir al ons sondes. Net so ook die beker na die ete met die woorde, hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed. Doen dit. So dikwels as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here tot hy weer kom. Vriende, daar is geen God soos ons God wat magtiger, liefdevoller en getrouer is as wat ons ooit in ons lewens kan besef. Ons kan dit nie begryp. So vriende, vanaand, volgende keer wanneer jy weer na die Here toe gaan in gebed of net gesels, dink 'n bietjie. Dink bietjie regtig diep in jou hart. Met wie praat jy? Kom ons sluit die oë. O allerheiligste almagtige koning van alle konings, Jahweh, Here onsse God, Vader, baie dankie vir hierdie boodskap wat U ons vir ons gebring het. Here, dankie dat U ons kom laat besef het en dat 'n bietjie laat dink het. Met wie praat ons? Vir wie aanbid ons? Here, ons weet U is groter as groot, magtiger as alles. Here, U is liefde, U is heilig. Here, laat ons met daardie besef en daardie wete na U troon toe sal kom. Nie as 'n maatjie of 'n vriend nie, maar as die heilige God, die skepper van die hemel en die aarde, wat alles geskaap het, ook vir ons. Dat ons regtig met daardie eerbied en daardie eer na U toe sal kom, om U naam en U naam groot te maak en U te kan aanbid. Vader, terwyl ons hierdie nuwe week ingaan, vra ons, help ons wees saam met ons Here en dat ons U naam sal groot maak oral waar ons gaan. En eerbied, Vader, dat al die eer kom U. Ons loof en prys in Jesus Christus se wonderlike naam. En ja, Here, laat U wil geskied op hierdie aarde, net so ook in die hemel. Amen. Vriende, mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met julle elkeen wees. Shalom. Amen.